Nou toe gryp hom. Nee, dis Leon, dink ek. Yes, like Appel, ek weet nie. Ek weet nie, Appel. Wat gaan ons doen in hierdie skets, jong? Nee, ek weet. Maar ek wil 'n storie vertel van hom. Ons het eendag gerepeteer daar by sy huis. En hy wil nou sy plaat daar in die Kaap van stapel laat loop. Nou bel hy vir Dawie Skoonraad by WP Rugby Unie om nou hierdie hele ding te reël en so. Nou sit ons by sy huis. En terwyl hy aanhou vir Dawie, maar Dawie is nou 'n moeilike man, want hy sit hier op die voorhand van 'n groot Curriebeker wedstryd en hy moet reël en is kaartjies en dinge en hier's Leon nog tussenin met klopse en dinge en hy wil foto's neem en goed laat afneem. En terwyl hy aanhou vir Dawie, wat nou kronies hier op die foon besig is met ander manne. Nou begin ons maar so lank gesels, want hy hou nou aan vir Dawie hierso. En met die kyk ons so deur die venster en hier sit 'n mol besig om een van sy petunias op te eet daar in die tuin. En hy kyk die ding so en hy sê: "Wah!" En net toe hy so sê, toe is dit mos die laat Dawie Skoonraad aan optel. Woep, gooi die foon neer. Toe weet hy dis die man. Toe dog hy dis nou een van sy sketse, weet, toe moet ons maar weer bel. Ja.